wil vanmiddag, soos ek gesê het, een bietjie praat oor die boek Kolossense. En as die tyd ons dit toelaat, wil ek graag weer die hele boek werk, so die gaan ek dit in twee sessies doen. Maar ek wil graag die context van hierdie domein. As een mens na die boek Kolossense kyk, moet een mens eerstens in gedagte hou, Paulus skryf aan hierdie gemeente, maar dit is een gemeente wat Paulus nie gestig het. Paulus het nie die gemeente gestig nie. Een van die andere disciples het hom gestig, maar dit het in Paulus sy hart, as gevolg van die roeping en die opdracht wat God in sy lewe geplaas het, moes Paulus by al die gemeentes uitkom, sodat hy die openbaring van Godse wil aan elke gemeente kon oordra. Ander mense het die gemeentes gestig, maar, en ek sê dit met baie groot respek, hulle het nie die openbaring aangaande die Godheid gehad, wat Paulus gehad. En daarom kon Paulus op die stelling maak, ek vervul in my lichaam wat kort gekom in die, vir Jesus Christus, om die woord van God te vervul. Right? So Paulus het een specifieke opdracht van God ontvang, en hierdie opdracht was, dat hy moes die specifieke rede gee, hoekom Heer Jesus die prijs betaal het, was nie net vir die redding van ons siel. As een mens dink aan die boek Kolossense, dan sê geskiedenis, die boek Kolossense is een paar jaar na hy geskryf is, deur een aardbeving verwoes. So die Kolossense, nadat Paulus vir hy die inligting gegeet, is hy verwoes, en ek glo in die tyd het mense seker geskreeu, sê, oh, hier kom die einde van die wereld, want die Heer het gesê, daar gaan aardbeving wees, verskillende plekke, so. Maar dis net so bietjie geskiedenis omtrent dit. Ek wil die boek graag van die begin af vat, en ek wil graag sekere ding op die bord skryf, sodat ons net kyk op ons een prentjie kan sit. Ons kan kyk wat die doel is, hoekom Paulus die boek Kolossense geskryf. Want soos ek altyd sê, as jy 'n boek net lees, en jy weet nie wat die klimaks is, hoekom Paulus spesifieke ding aan een spesifieke gemeente geskryf het nie, dan gaan jy dit net in die globaal aan jou godsdienst koppel. Maar elke boek het een spesifieke rede hoekom Paulus het geskryf. En daarom sê Paulus ook in elke een van sy briewe, en dit is baie belangrik om dit te hou, in elke een van sy briewe sê hy genade vir julle en vrede van God onse Vader. En dan moet die mens jouself die vraag ook afvra, hoekom? Nee? En, want hy sê, as die mens lees hierdie ding, hy sê Paulus, een apostel van Jesus Christus, deel die wil van God en die broer Timoteus aan die heilige en gelowige broeders wat in Kolosse is, genade vir julle en vrede van God onse Vader. Nou as een mens kyk na die boek, dan skryf hy dit aan heilige mense. Kan ek maar vastskryf? Heiliges. Waarom? En hierdie heiliges sê vir my, of sê dat hierdie mense alreeds die evangelie aanvaar het, daar is niks meer wat bygevoeg kan word om hulle heiliger te maak nie. So hierdie mense is heilig. So, hoekom sal Paulus dan nou vir heilige mense sê genade en vrede vir julle? Want daar is niks wat Paulus kan bygevoeg om hulle heiliger te maak nie, behalwe dat Paulus die hart van God aan hulle wil bekend maak. Right? En daarom kan hy sê genade en vrede. Right? Genade en vrede. Paulus sê, julle is gered, ek kan julle nie heiliger maak nie, maar ek gaan vir julle sekere dinge vertel uit die hart van God uit, wat God se wil is, en moontlik gaan dit jou laat skuldig voel, omdat jy nie daai standaard het. Right? En omdat daar is genade en vrede, wat God sê, moet nie daar oorskuldig voel nie, want as ek het nie vir jou gesê het nie, wie anders sal dit dan vir jou vertel? So jy het nie die standaard nie, jy het nie wat God se wil is nie, maar moet nie skuldig daar oor voel nie, en moet nie jou self onder verdoemnis daar oor plaas, omdat jy nie weet nie. Dis die rede om God met die opdracht gegeet om dan die boek te skryf. Daarom kan ek vir jou sê, die genade en die vrede is altyd vir jou beskikbaar
al mis je die standaard. Right? En dit is het ding wat de mensen in elke brief van Paulus zal zien, en de mensen moet dit in gedachte hou. Paulus gaan vir die gemeente iets sê wat hulle nie geweet het nie, en hulle kan moontlik daaroor skuldig voel. En hy sê, moet nie daaroor skuldig voel. Julle is geheilig, julle is gelowige broeders, en maar wat ek vir jou nou gaan sê, gaan maak dat jy daaroor skuldig voel. En die enigste rede hoekom ek dit vir jou was, hoekom jy daar gaan skuldig voel, jy gaan agterkom dat Godse standaard nie een mensse standaard is nie. Dis hoër as een mensse standaard, en die doel is dat God jou wil verhoog na een hoër posisie as waarin jy gevoeld is. Ok? Is dit duidelijk genoeg so? Right. Hy sê nou, ons dank, right, ek wil die dank graag in twee of drie dinge probeer deel. Ek gaan probeer om gebed ook te hanteer in die hele dag, alright? Ek gaan probeer om gebed te hanteer, en ek gaan probeer om die klimax van die skrif te hanteer, want hierdie dinge gaan jou baie help in jou verhouding met die Here. Want Paulus maak een stel, en hy sê, ons weet nie baie keer wat ons moet bid nie, maar die Gees spreek ons in met onuitspreeklike gesigte. Maar, as ek weet wat die wil van God is, en ek weet wat die wil van die Gees wat in my is, dan weet ek ons waarvoor om te bid. Ok, so ek gaan veel een of twee dinge daarover sê. Hy sê, ons dank, vers 3, ons dank die God en Vader van ons Heer Jesus Christus altyd as ons vir julle bid. Right? So hulle het een dankbetuiging, wanneer hulle aan hierdie gemeente dink, dan het hulle een dankbaar hart teenoor God vir hierdie gemeente, omdat ons gehoor het van julle geloof in Jesus Christus en julle liefde tot al die heiliges. Right? So hulle het iets om aan God voor dankie te sê, dat hierdie mense alreeds die evangelie bereik het net. Kan ek daar net sê dank? Is dit duidelik genoeg in ons? Hy skryf duidelik genoeg. Vanweë die hoop, halleluja, kan ek hierdie ding so sê, hoop, wat vir julle weggelê is, wys jy duidelik hoe kan ek? Vanweë die hoop wat vir julle weggelê is, in die hemele. Nou wil ek hier, jy moet baie, baie mooi oplet wat Paulus nou gaan sê. Right, hy sê, waarvan jy vroeger gehoor het, ek is by vers 4, en ek is nou eindelijk in vers 5, van weer die hoop wat van jy weggelees in die hemel, waarvan jy gehoor het, deur die woord van die waarheid van die evangelie, right, wat jy sowel as die hele wereld bereik het, en dit dra vrug. Nou wil ek hier ons net een bykie ons logika by mekaar sê. As hierdie hoop iets is wat vir een dag weggewerf was, hoe kan het vrug dra? Alright? So dit is iets wat alreeds werksam was in een mate in die Kolossense gemeente. So want dit dra alreeds vrug. Alright? So hierdie hoop dra alreeds vrug in hulle lewe. So dit is nie iets wat weggebare is vir een dag nie, dit is iets waarvan hulle alreeds een bietjie een voorsmaak, as ek dit so kan sê, voorsmaak gehad, waarvan julle vroeger gehoor het, deur die woord van die waarheid van die evangelie, wat julle sowel as die hele wêreld bereik het, en dit dra vrug, net soos onder julle ook, van die dag af, dat julle dit gehoor het, en die genade van God in waarheid leer ken. Met ander woorde, Paulus sê, julle is heilig, julle is gered, maar die waarheid, van die genade, was nie baie duidelik gestel. En ek wil graag, hierdie waarheid, aangaande, Godse wil, aan julle bekend maak. Dis waar oor die boek Kolossense gaan. En baie mense van die inleiding, Paulus, een apostel van Jesus Christus, volgens die wil van God. En hy sê, hy is een apostel volgens die wil, dit kan so wees. Maar as jy die klimaks van die boek lees, dan sê, Godse wil, om aan die Kolossense, hy en die Timoteus aan die Kolossense, sy wil bekend te maak.
So daar's twee sienings, en hierdie siening aangaande sy wil maak die mees logiese sens, of is meer logies as jy na die indeks of die inhoud van die boek van Kolossense kyk. Right. Kom ons gaan verder. Hy sê, soos julle ook geleer, ek is nou in vers 7, van Epafras, ons geliefde mededienstner, wat 'n getroue dienaar van Christus is vir julle, wat ook julle liefde in die gees aan ons te kenne gegee het. Hoor jy wat hy daar sê? Epafras het sekere inligting van in persoon gesê, maar aangaande die liefde was daar een geestelike communicatie tussen Epafras en Paulus. Sien jy dit so? Wat ook julle liefde in die gees aan ons te kenne gegee. Met ander woorde, daar was een geestelike besoek, as ek het so kan sê, van Paulus en Epafras, en hulle het een besoek in die gemeente van Kolossense gaan aflê, wat ook later en duidelik gaan uitkom. Alright? So dit was een geestelike ding wat Paulus en Epafras met mekaar in die gemeenskap gehad het. Alright? Geestelike inligting. Met ander woorde, openbaring wat plaasgevind het deur die gees van God wat in al twee is wat by mekaar gekom het. Alright? En hierdie gees van God het via Epafras deur die gees van God vir Paulus gesê in context met mekaar of in connectie met mekaar of in gemeenskap met mekaar dat hierdie ouens het 'n groot liefde vir die gelowiges. Kan jy sien watter standaard Paulus hierdie gemeente wil optel? Right? Ons kan al klaar, daarom hou ons ook nie op van die dag af dat ons dit gehoor het om vir julle te bid. Right? Te bid en te vraag dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil. Raai. Dit is 'n goeie gebed om vir iemand te bid. Here, gee hierdie ou openbaringskennis dat hy kan weet wat die wil van U is vir sy lewe. Dis iets om oor te bid, iets konkreets om oor te bid, iets om daar die ou op 'n hoër standaard te kry. Vir openbaringskennis het ek nou iets om vir daai ou voor te bid. Raai. En te vraag dat te vervolg word met die kennis van sy wil in alle wysheid en geestelike insig. Wysheid en geestelike insig, hoe in is hy was reg met woorde te kies. Lekke insig is seker maar so. Kom ons maak maar so insig. Kan ons sien wat Paulus sê? Kan jy sien waarom die Paulus hierdie ouens wil dryf? Hierdie ouens, Paulus wil hê dat hierdie gemeente moet verstaan dat die geesteswêreld is net so belangrik, indien nie belangriker is as die vleeslike wêreld. Ok, maar geestelike wysheid en insig, sodat julle waarlik voor die Here mag wandel om in alles te waag en jy in elke goeie werk vrug mag dra en in die kennis van hom mag groei. In die kennis van wie? En in die kennis van God mag groei. Met ander woorde, om te weet, wat is die wysheid wat in God weggelê is, aangaande die geredde mens, of aangaande die seun van God, of aangaande die kinders, die wysheid van hom. Met ander woorde, Paulus sê, as dit kom oor die aardse gemeenskap met die mens, is daar 'n wysheid vir jou wat gelykstaande is aan die wysheid van God en dit wil hy aan jou bekend maak. En ek bid vir dit dat jy daardie insig en daardie wysheid sal kry. Ok, en met alle krag bekragtig word volgens die mag van sy heerlikheid tot alle leidsaamheid en langmoedigheid met blydskap. Alright? Daar stye wat jy dit gaan mis, daar stye wat jy dit verstaan, daar stye wat jy insig gaan hê, maar hou net aan daarmee. Blydsaam, bemoedig, hou net aan daarmee, jy sal insig in dit kry, en jy sal dit verstaan, en dit sal uiteindelik
deel van jou lewe word. En die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaakt het, kan jy sien, dit is gebed, ne? En die Vader mag, ons kan sien waarvoor het bid, en ons die Vader mag dank, ek is by vers 12, ek gaan elke spoed net een vers volgen, vers aan, en die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaakt het, om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Om deel te hê van die erfdeel van die heiliges in die lig. Die mense wat alreeds verligte oë van hulle verstand het om te weet wat die hoop van God se roeping is en wat die wil van God is in sy lewe. Nie mense wat in die hemel sit nie. Mense wat verlig is, that's being illuminated. Dat ons deel kan hê, dat jy deel kan hê van die mense wat verlig is aangaande die kennis en die wil van God en julle deel van dit kan hê. Gemeenskap moet dit hê. Dit is nie vir die mense wat in die hemel is nie. Dit is mense wat alreeds verligte oë van die verstand het, mense wat alreeds in hulle verstand vernuwe is, mense wat alreeds met die nuwe mens bekleed is wat na sy beeld geskep is. En ons erfdeel of mede-erfgename van dit daai kennis en daai insig kan hê. En hier is een van die dinge, ek dink waarvoor Paulus sê, waarmee hy gesukkel het, waarmee Paulus werklike stryd gehad het, want die daar het alreeds ongoed besef en weet en waar, daar was alreeds mense wat ingesleep het, wat ander theorieën ingebring het. En Paulus was bereid om sy lichaam op die spel te plaas om hierdie boodskap van God uit te dra. Hy was bereid om, wat het ook al van hom as mens verg, om hierdie inligting weer te gee. Paulus was bereid om dit te doen, al moes hy sy lewe daarvoor opgee. En hy was in 'n stryd gewikkeld met hierdie mense wat vastgevang was in 'n ou wêreldstelsel van een ou wêreldsgodsdienst, en Paulus was in een strijd met hulle gewikkel, want hy het openbaring van God gehad, en het een opdracht van God gehad, om hierdie wil van God aan die mense bekend te maak, en hy die heel tyd teenkanting gehad, en hy kon dit nie doen nie, en hy was bereid om sy lichaam op to put his body on the line, as ek het so kan sê, om sy lichaam in die strijd te werk, al moes hy in sy lichaam een prijs daarvoor betaal. En daarom kon hy die stelling maak, dit is ook my verre weg die beste wees om dood te gaan, want dit is verre weg die beste om met Christus te wees, as om hierdie prijs wat ek in my leven moet betaal, want die juk is my opgelegd, sê. Ek moet dit doen, want ek het die openbaring gekry. Right, wat aan die wat ek sê, dit is geopenbaar aan die heiliges, maar hy het die hardste gearbeid as hulle allemaal. Julle weet ons daar in Galasiërs, hy het die hardste gearbeid van hulle allemaal, want hy het geweet hoe ernstig is dit om hierdie wil van God bekend te maak, want dit hou die hele Godheid in suspensie. En jy gaan sien as ek daarmee kom, dit hou die hele Godheid in suspensie, dit hou die hele plan van God in suspensie, die hele wil van God en die gedagte van God kan nie op die aarde gemanifesteer word as hierdie ding nie een werklikheid word in die kinders van God se lewe. En daarom sê Paulus, ek werk alles in die stryd om hierdie kennis uit te dra. Nou ja, ek het by vers 13, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Hy sê, ek het julle, hy het ons uit hierdie duistere ding waarin julle gesit het, het ek julle uitgehaal en het ek jou oorgebring in die koninkryk van die seun van my liefde. In ander woorde waaraan, jy nie net Christus sy geliefde seun is nie, maar jy die seun van sy liefde is. En ek het een prijs, ek wil jy moet verstaan, dat ek het jylle uit
die omstandighede en die toestande en die godsdienst en wat daar ook al was, het ek julle uitgehaal en oorgebring na ander koninkryk. Want daar is nie meer, omdat hierdie is lig en daar is duisternis. En ek het julle oorgebring. En ek wil juist hierdie ding wil ek julle uithaal en julle oorbring na hierdie ding waar jy in die gemeenskap met jou skepper kan wandel en in gemeenskap met hom kan ervaar. En wie ons verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van die sonde. Ek wil julle moet weet daar is verlossing en daar is in wie ons verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van sondes. Sonde gaan in jou leven nie meer een rol speel. En as we nou verder gaan, gaan ek my sê maar wat van dit. Maar sonde gaan nie meer in jou leven een rol speel vir dit nie. Die enigste ding wat ek, dat ek het nie sê. Maar sonde, ek het jou verlos, ek het die prijs is betaal vir sonde in jou lichaam, eens en vir altyd die dag toe dit plaasgevind het. Vir eens en vir altyd. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. En nou moet ons en die mens moet daai context baie duidelik verstaan, die eersgeborene van die hele skepping. En as die mens die skepping, as jy nou die bome en die bos en die veld en die goed invat, dis nie daai skepping waarvan hy praat nie. Hy is die eersgeborene van die nuwe skepping. Onthou wat hy gesê het, jy is 'n nuwe skepping in Christus Jesus. En hy was die eersgeborene van daai hele skepping. Wat nou, daai, met ander woorde, die dag toe jy die Here Jesus of die offer van die Here Jesus vir sonde aanvaar het, het jy deel van die skepping geraak. Het jy deel van die skepping geraak. En hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene. En dit is belangrijk om dit te verstaan, hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. In ander woorde, elkeen wat in Christus is, is 'n nuwe skepping. 1 Korintiërs 5:17, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Hy is die eersgeborene van die nuwe skepping, of van die skepping, van die hele skepping, is hy die eersgeborene. En hy is die beeld van die onsienlike God. Dit is belangrijk dat ons dit in gedagte hou. Met ander woorde, as die eersgeborene van die skepping die beeld van die onsienlike God maak, is wat maak die res van die skepping 'n verskil? Waar kom die verskil dan in van die res van die skepping? Moet hulle dan nie ook die beeld van die onsienlike God wees nie? Okay, as ek dan 'n nuwe skepping is en die eersgeborene van hierdie nuwe skepping is die beeld van die onsienlike God, dan moet ek mos, as ek 'n nuwe skepping is, die beeld van die onsienlike God wees. Yes. En dis die kennis wat Paulus wil probeer oordra. Moet nou nie, ek wil amper sê verlore raak in wat ek nou sê. Willem wil nou 'n vreemde godsdienstie bring. Nee, ek wil vir die context van Kolossense gee wat Paulus vir hulle wil sê. Hy is die beeld, hy is die eersgeborene, hy is die beeld van die onsienlike God. En iemand wat die kennis het, die kennis aanvaar, die kennis kultiveer, sal die beeld van die onsienlike God word, hoe meer hy met die kennis van God ingevul word, of inligting kry, of meer toegemaak word, of meer kennis ontvang, sal hy ook die beeld van die onsienlike God wees.
Als daar een eerstgeborene is, moet daar toch zeker een tweede, of een derde, of een vierde, of een vijfgeborene is. Dan moet daar ons ander geborenes ook worden. En hij sê, ons is een nieuwe skepping in Christus Jezus. En die standaard vir dit is in Christus Jezus, heilig is. Maar hy sal sien hoe Paulus vir hulle kennis wil gee, aangaande hierdie wil van God. Hy is die beeld van die onsienlijke God, die eerstgeboorte van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemel en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone, sowel as heerskappye en owerhede en magte, en alles is deur hom en tot hom geskape. Maak nie saak wat er mag in die hele heelal is nie, dit is deur hom geskape en dit is tot hom geskape. Tot sy, kan ek maar sê, tot sy voordeel geskape om die onsienlike God sigbaar te maak. Maak nie saak wat die troon is nie, maak nie saak wat die heerskappy is nie, dit is tot hom geskape en vir hom geskape, sodat die onsienlike God sienlik kan word. En daarom is hy verhewe bo alles. Waarom? Onthou net, ons moet hierdie ding in gedagte hou die hele tyd. Dis 'n hoop wat in die hemel weggeberg is, maar wat alreeds werksaam is. Ons moet dit die hele tyd in gedagte hou. En baie mense het vastgevang geraak in hierdie. Hulle gedink is wanneer die basyn eendag sal blaas en ons eendag die Here sal ontmoet in die lig. Dit was hulle dit daarin gesien, terwyl dit nie so is nie. Hierdie hoop in die hemel is iets wat weggelê was, wat alreeds werksaam was in hierdie gemeente wat nie eers die kennis van dit gehad het nie. Maak dit sin? Ok, kom ons gaan. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stap. Want met ander woorde, in Christus is alle dinge in stand, word het in stand gehou tot voordeel van hom, sodat die onsienlike God sigbaar kan word. Kry ons die context? Right, jy kry dit. En hy is die hoof van die lichaam. Right? Met ander woorde, hierdie eerstgeborene is die hoof van al die geborenes. Right? En is ons die prentjie geteken, hy is die kop, en ons is die lichaam, en daar is die, jy onthou die dan? So hy is die eerstgeborene, hy is die hoof, hy is die eerste en hy is die voorloper van allemaal wat weer gebore sal word as nie geboren is of nie miskip. Hy is die hoof. Hy is die eerstgeborene, hy is die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente. Hy wat die begin is, kan jy sien. Hy was nie die begin, hy is nie die einde van dit nie. Hy was die begin van dit. Met ander woorde, sy, kan ek maar sê, kom ons noem het sy bediening, of sy roeping, of wat jy dit ook al, of sy seenskap, of sy kindskap, hy was net die begin, maar dit moet ergens voortgaan. Ok, hy is die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente, hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, sodat hy in alles die eerste kan wees. Hy is die eerstgeborene uit die dode, maar ook onthou, hy is die eerste een wat 'n onverganklike lichaam ontvang. Hy is die eerste een wat na sy dood in die teenwoordigheid van God of in die Godheid kan inbeweeg, soos en wanneer hy wil, tussen hemel, tussen aarde, verskyn soos en wanneer hy wil, in watter vorm ook al sy keuse was. Ok, en daarom alles met homself sou versoen, kan jy sien? Deur die bloed van sy kruis, ek sê daarom, die ding op die aarde, sowel as die in die hemel.
nou, ook jylle wat vroeger vervreemd was en vijandig gesind deur die bose werke, hy nou versoen. Kan ons sien wat Paulus wil probeer sê? Kan ons sien wat Paulus sê, hy was die versoening, nou is jylle die versoening. En alles was met hom versoen, en nou het hy ons versoen. So dat alles waarmee hy versoen is, ons meer versoen kan word, en deel van ons leven kan maak, as ek het so kan noem, so dat die onsigbare God in ons leven sigbaar kan word. En wanneer die onsigbare God sigbaar kan word, is dit die wil van God wat geopenbaar word in die wereld. Ek sien allemaal knik, so dit lyk of allemaal dit verstaan. Ook jylle wat vroeger vervreemd was en vijandig gesind deur die bose werke en nou versoen in die lichaam van sy vlees deur die dood, om jylle heilig, sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Kan ons sien wat hy, hoekom hy daar geskryf het? Kan ons sien? Hy sê aan jou redding, kan God niks verder meer doen nie. Hy het die prys betaal om jou heilig, sonder gebrek en onberispelik, met ander woorde, geen aantuiging of 'n poging van aantuiging vir jou kan sê, maar in hierdie ding mis jy dit as gevolg van sonde in jou lewe nie. Hy het die prys daarvoor betaal en hy het jou onberispelik met homself in sy Godheid versoen. Okay? En nou moet een mens vir jouself die vraag afvra, hoekom word aan my as een heilige seun van God sonde toegewys deur my medemens? Een mens moet jou die vraag afvra, terwyl Jesus Christus my onberispelik voor homself gestel. Kan jy sien hoe ek altyd die stelling maak en sê dat die sonde in jou eie lewe kan jou nie eens van God ken. Maar hy gaan jou wysheid en insig gee deur sy gees. Hoekom sy gees vir jou dit in jou lewe uitwys, omdat hy 'n standaard vir jou het, maar wat jou nie skei van hom. Maak dit sin. Amen, prys die Here man. En die lichaam van sy vlees deur die dood om jou heilig en sonde gebrek en onberispelik voor hom te stel. Hy het klaar die prys deur sy dood vir jou sonde bepaal. So hoekom sal, as jy dan nou onberispelik voor God is en jy 'n foute vir sonde in jou lewe maak, nou sê mense, of nou word daar gepreek en gesê, God het jou met kanker gestraf omdat hierdie sonde in jou lewe is. Met ander woorde, as ek daar stelling wil maak, dan sê ek dat die bloed van Jesus Christus was onbevoeg om my te red. Terwyl hy sê, sy prys het my onberispelik voor God gestel. Ek is dalk nie in dieselfde standaard van die eerstgeborene. En dis hoekom hy vir my die inligting wil gee. Alright? Dis hoekom Paulus vir my sê, wat God vir my in gedagte het aangaande sy wil vir my lewe, is 'n posisie wat sê, kom hoor na 'n hoër gestalte toe. Verstaan wat en kry insig en wat God vir jou gedagte in gedagte het, sodat jy jou kan besig hou met daai goddelike gedagte en jou nie met die aardse dinge besig hou nie. En ek gaan dit nou antwoord ook so. In 'n woord, God het iets vir jou in gedagte. Hierdie dinge waarmee jy jouself besig hou, jou vlees dinge om jou vlees te bevredig, is nie vir God aanvaarbaar nie, alhoewel jy nie gaan straf nie, maar God het iets vir jou in gedagte, waar jy in sy skepping tussen hemel en aarde, soos die eerstgeborene kan beweeg, en vir hom, om hom openbaar te kan maak, in 'n sigbare, is dit duidelik genoeg? Ok, ek dink so. As jy ten minste gegrond en vast by die geloof en jy nie laat afbring van die, met ander woord, hy sê ek het vir jou sekere dinge weggelê, moenie dat hierdie ding wat ek vir jou hier in die hemel
hulle weggelê, dat iets jou laat afbring na 'n laer standaard toe wat deur menslike insig of menslike wysheid daar gestel is nie. Ek het vir jou 'n sekere hoop weggelê. Ek wil hê jy moet weet wat hy hoop en moenie laat iets jou verhouding beïnvloed en dat jou 'n laer ding staan 'n laer standaard sal aanvaar. OK, wat het verder was ek nou? Sê dit? As julle ten minste gegrond en vasbly in die geloof en julle nie afbring van die hoop van die evangelie wat julle gehoor het en wat verkondig is in die ganse mensdom onder die hemel waarvan ek Paulus 'n dienaar geword het. Kan jy sien waarvoor sy 'n dienaar? Om die wil van God vir hierdie hoop. Dis hoekom ek dit in die begin gesê het. Om die wil van God hierdie hoop bekend te maak het hy 'n dienaar geword in hierdie mensdom. In hierdie wêreld, dat die hoop van God, ek is in 'n stryd, ek moet hierdie hoop van God aan die mensdom bekend maak, maar ek het geweldig baie teestanders, is dit nie sy ding nie, maar 'n groot en magtige Heer het vir my opgegaan. OK, right, nou verblyf my in my lyding vir julle, kan jy sien wat hy sê? Right, en vul in my vrees aan die oorblyfsels van die verdrukking van Christus vir sy liggaam wat die gemeente is. Kan jy sien, hy sê, ek gaan deur 'n stryd, maar ek gaan deur daardie ding, en ek weet, aan die einde van die dag, sal ergens hierdie hoop in iemand se lewe kos maak. Christus kon in sy vlees, dit nie betaal, vir die prys waarvoor hy betaal het nie, maar ek het my liggaam op die spel geplaas, en ek sal my liggaam in die stryd werk, om hierdie wil van God aan die mens om bekend te maak. Waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die bediening van God wat aan my gegee is om in julle belang om die woord van God te vervul. Alright? Met ander woorde, wat God my gegee het om uit te dra, ek moet daai woord in vervulling laat kom. Ek moet dit end uitdra. Ek moet dit end uit verkondig. Ek moet dit end uit bekend maak. Namelijk die verborgenheid. OK, nou vat hy ons. So hierdie hoop raak nou 'n verborgenheid. Hoor? Hierdie hoop raak nou 'n verborgenheid. Hoor? Hoekom sal hy dit 'n verborgenheid noem? Hy gaan dit nou antwoord. Correct, ek gaan dit nou aan. Namelijk die verborgenheid wat van eeuwe en geslagte af verborge was, maar nou geopenbaar is aan sy heiliges. Met ander woorde, dit was verborgen, maar is nou geopenbaar. En omdat dit nou geopenbaar is aan sy heiliges, is Paulus die enigste een wat die moed van sy oortuiging het om dit bekend te maak. Hoorang? Paulus was nie die enigste een wat het ontvang het nie, maar is die enigste een wat die moed van sy oortuiging gehad het om dit uit te dra aan die wêreld. En dit is nog geopenbaar, en omdat God het geopenbaar is, is dit Paulus se opdrag om dit bekend te maak. Vers 27, aan wie God wil bekend maak wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is, dit is Christus onder julle die hoop van die heerlikheid. Met ander woorde, hierdie verborgenheid is Christus wat in jou is, die eerstgeborene van die hele skepping, van hierdie nuwe geskepte wese of hierdie nuwe skepping wat God gemaak het deur Christus Jesus, en hy is hierdie Christus wat in jou is, moet 'n werklikheid word sodat jy 'n gesalfde kan wees soos wat hy die gesalfde is. Alright, sodat omdat hy die eerstgeborene is, wil ek hê jy moet weet as jy is die tweede geborene van hierdie en hierdie Christus moet in jou lewe 'n werklikheid word. Raad julle vaal. Ek het geen nog so 10 minute. Alright. Met ander woorde, hierdie, die wil van God is dat hierdie hoop van die verborgenheid, hierdie Christus, hierdie salwing van God, hierdie gesalfde van God, hierdie
dat hierdie gesalte van God die hele heerlijkheid van sy skepper sal begryp en aanvaar. Oké, ek het nog steeds daar. Ek het nog steeds in vers 27. Aan wie God wil bekend maak wat die rykdom van die heerlijkheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Hy sê, want ek wil net hê dat ek het hierdie boodskap aan die heidene gebring. Ek bring dit aan die heidene juist spesifiek, omdat die jode dit verherp het, die jode dit nie wil hê nie, bring ek het spesifiek aan die heidene, hierdie verborgenheid. Ek wil julle moet verstaan wat die omvang van hierdie grootheid is van Godse wil, wat die omvang van dit is, dat julle dit sal verstaan, hierdie verborgenheid, hierdie wil van God, hierdie hoop wat hy vir jou weggelê het, binne in jou, die hoop van hierdie heerlikheid, Christus, nie Jesus Christus, nie Christus, jy moet besef, dat wanneer jy die gebore is en hier deel van hierdie nuwe skepping geword het, Christus die gesalte, hierdie hoop is alles in jou gesetel, sodat jy kan ontdek wat die omvang van hierdie groot Godheid is wat jou geherskep het om 'n nuwe skepping te wees. Hom verkondig ons terwyl ons elke mens vermaan om elke mens volmaak in Christus voor te stel. Sela. Hy het nou net gesê, ek is heilig. Hy het nou net vir my gesê, Christus het my die prys betaal, so dat onberispelik voor hom kan wees. Nou sê, om elke mens in Christus Jesus voor te stel, volmaak. Met ander woord, hy sê, jy het die redding, jy het die saligheid, jy het die heiligheid. Ek wil jou net, jy moet verstaan, jy moet kennis kry. Ek wil jou laat opgroei om te verstaan wat die Christus in jou werklik is. Ek wil jy moet kennis en wysheid en insicht kry, sodat jy 'n volmaakte verteenwoordiger van die skepping kan wees. Maak dit beter sin, he? Hom verkondig ons terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig om elke mens volmaak in Christus voor te stel. Ek wil hê, jy moet precies weet waarvoor Christus die prys betaal het en precies weet wie jy werklik is. Ok, het ek nie sy context uit geruk so ver? Ek dink nie so nie. Alright, kom ons gaan verder. Waarvoor ek arbeid en stry volgens die werking wat in my werk met krag. En jy sien wat sy Paulus. Hy sê, dit wat jy in my lewe sien, is nie as gevolg van my eie goedheid, hierdie ding wat deur my lewe werk, is as gevolg van die feit, dat ek weet wie ek is, waarvoor Christus die prys betaal het, en dat ek deel van hierdie skepping is. En omdat ek dit besef, is hierdie groot, heerlike, geopenbaarde krag en grootheid van die skepper van hierdie skepping werksam in my lewe, en ek wil hê moet dit deel. Ek wil hê moet dit deel word. Ek wil hê moet dit aanvaar en invat en jouself ingooi in dit, want daar kom 'n tyd wat hy nou vir ons gaan wys hoekom dit noodsaaklik is om geherskep te word na die beeld van jou skepper. Hy gaan dit nou sê. Hy gaan dit vir ons nou antwoord. Dit is uiters noodsaaklik dat ons hierdie insig het en verstaan hoekom God ons gered het. Want ons moet geherskep word na die beeld van ons skepper. En die enigste manier hoe hy klaar die prys daarvoor betaal. Maar ons is in ons gemoed nie vernuwe om dit te begryp nie. En nou gee ek vir jou insig om te sê, dit is wat God in gedagte het. Maak dit sin? Ja, ons sing dit, maar ons glo dit nie, to be like Jesus, ons sing dit,
maar ons glo dit. Want ek wil nie dat julle moet weet wat 'n groot stryd ek oor julle het. En oor die wat in Laodicea is en almal wat my aangesig in die vlees nie gesien het. Jy kan nie sien hoekom Paulus hierdie skrif geskryf het. Want as jy dan mooi die ding teruglees en sê hierdie verborgenheid het God my gegee vir 'n dispensasie. Ek weet ek moet my lewe vir die evangelie. God het vir my geopenbaar, ek moet my lewe vir die evangelie aflê. Ek het net 'n sekere tydperk van God ontvang om hierdie ding bekend te maak. Maar as dit bekend gemaak word en mense dit kan verstaan en kan insien waarvoor Jesus die prys betaal, is hulle in staat as 'n nuwe skepping om hierdie skepper van hierdie nuwe skepping te kan openbaar. Ok, dat julle harte vertroos mag word, deur dat julle saamgevoeg word in die liefde en tot alle rykdom van die volle versekerheid van insig. Kan jy sien? Hy wil net, julle moet ten volle begryp, julle moet volle insig hê van wat hierdie ding is, om die verborgenheid te leer ken van God en die Vader en van Christus. En hier slaan almal net so toe. Hier slaan almal net so toe. Hy wil hê ons moet weet die verborgenheid van God die Vader, van God en die Vader en van Christus. En hier slaan almal toe en nou wil hulle drie gode sien. As hy die beeld van die onsigbare God was, en hy is die eerstgeborene, om hierdie onsigbare God te openbaar, praat hy nie van die onsigbare gode nie. Een, God en die Vader en Christus, een. Dit sal nog later uit, hoor. 1. Ons gaan nie drie tone sien van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees, en wanneer die patiënt blaas, gaan hulle daar voor die Vader staan. Ek weet nie hoekom die Vader en die Seun en die Heilige Gees mense oordeel, terwyl die Gees van hom wat Christus uit die dood het opgewek het in my kom woning maak. Hoekom ek voor 'n oordeel moet kom terwyl Christus 'n prys betaal het om my onberispelik voor te stel, moet ek nou weer oordeel gaan. Ek vraag net die vraag, ek maak meester, ek vraag net die vraag. Christus het 'n prys betaal deur sy bloed, dat ek onberispelik moet wees. Dat ek onberispelik nie moet wees nie, excuus, onberispelik is. En nou aan die einde van my onberispelikheid, goed soek God 'n fout om my te oordeel. Daar is ons ergens iets verkeerd in. Daar is ergens ons nou iets verkeerd, dit maak ons nou nie eintlik sin, maar ok, ek wil nie dan. In wie al die skatte van die wysheid en kennis verborgen is, met ander woorde, in hierdie woord, in hierdie verborgenheid van die Vader, die Seun, of God die Vader, die God en Christus, is lê al die skatte van wysheid verborgen is, en jy is 'n geborene in daardie God, of in daardie verteenwoordiging van daardie God. Dit sê ek, hy sê nou sê ek vir julle hierdie ding, want ek wil dat niemand julle mag verlei met rogredes nie. Hoor jy wat hy sê? Hy sê ek gee vir julle een hierdie insig, want daar is mense wat rondgaan in sekere leerstellings verkondig, wat teenstrydig is met wat God se wil vir jou lewe is. Met wat teenstrydig is met dit wat God sê. Daar is sekere mense wat sekere dinge verkondig. Wie God nie geroep het daarvoor nie. Wie nie die openbaring het van dit wat ek het. Maak dit sin? Maak dit sin?
Hulle is nie deel van die heiliges wat in die lig is. Maak dit sin? Oké, ek wil nie, ek is nie vanmorgen hier om iets oor ander mense te sê. Ek is hier om vir jou te sê, moenie dat ander mense jou met hulle wyse slim praatjies en soort van goddelikheid mislei om van dit na daar standaarde te gaan. Oké, want al is ek ook in die vlees aanwesig, luister wat sê, al is ek ook in die vlees aanwesig, toch is ek by julle in die gees en ek verblij my om julle goeie orde te sien en die vastigheid van julle geloof in Christus. Was Paulus daar voor hy die brief geskryf het? Nee. Epaphras het vir hom sekere dinge in die gees gesê en hy het in die gees sekere dinge in die gemeente van Kolossense se werksamhede opgetel en hy sê ek verblij my om julle goeie orde te sien. In ander woorde, Paulus gee so 'n voorsmaakie van wat hierdie skepping werklik is, wat sy God moet verheerlik. Hy was by hulle in die gees, en nie een van hulle het hom opgetel nie. En dis hoe kom Paulus baie met baie vrymoedigheid kon sê, julle het genade en vrede nodig, want hierdie standaard wat ek vir julle sê, julle mis dit heeltemal. Ek was daar, julle het my gemis. Oké. Soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom. Hoe? Wandel so in hom. Hoe? Gewortel en opgebou in hom en bevestig in die geloof soos julle geleer is terwyl julle daarin is met danksegging. Kan jy sien gebed? Pas op dat niemand julle as 'n buit wegvoer van waar, van wat af, van die verborgenheid in die hoop. Dat niemand julle wegvoer deur wysbegeerte en nietige misleiding volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Kan jy sien, daar was 'n wêreld, die eerste beginsels van die wêreld, en nou is daar 'n ander wêreld waar jy die eerste, waar jy die eerstgeborene is van 'n ander wêreld, waarin jy gebore is, 'n ander wêreld. Moenie na die eerste beginsels van die vorige wêreld terugkeer, waar dit 'n ver af God is, waar ons moet roep van 'n berg af, sodat God kan praat van 'n berg af met rook en met vuur en met alles. Hierdie nuwe wêreld is 'n wêreld wat geskep is deur die bloed van Jesus Christus, waar hy in jou kom woning maak. Amen, sê dankie toch, draai hy. Hy sê, pas op dat niemand julle as 'n buit wegvoer deur hierdie wysbegeerte en nietige misleiding volgens die oorlewering van mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Hoekom die oorlewering van mense? Want geen ander mense het hierdie openbaring gehad in die verlede behalwe die heiliges wat deel is van die lig nie. So hulle het 'n gemaakte godsdienstige voorstel in hulle vlees gehad, ver van God af. Moenie dat mense jou weer terugvat na dit nie. Oké, want in hom, hierdie Christus, woon al die volheid van die Godheid liggaamlik, en julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle oor, en die sien hoe antwoord hem, wat hy net al gesê, die volheid, en julle het die volheid in hom, in die Christus, in hom het julle die volheid, wat die hoof is van alle owerheid en mag, en die julle ook besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê en die besnydenis van Christus. In ander woorde, ek het nie nodig om in my vlees besny te word nie. Die liggaam van die sondige vlees is besny in die dood van Jesus Christus se vlees. Hy het sy vlees afgelê vir hierdie evangelie. Hy is besny deur sy vlees en hy het opgestaan in nuwe weesel, 'n nuwe skepping, en ek is besny in sy vlees. Maak dit sin? Met ander woorde, ek behoort nie aan die vleeslike Jesus nie. Dit is
een onderstelling, maar dit is net zo. Ek behoort nie aan Jesus in die vlees nie. Ek behoort aan Jesus wat die hoop is van een nieuwe skepping. Maar dit sin. As ek behoort aan die Jesus van die nieuwe skepping, het sonde in die vlees nie invloed nie, want ek is perfect, volkome, onberispelik in sy oor, want hy het my besny deur sy vlees vir my neergelê. So my vlees speel nie een rol in my verhouding van my kindskap met God as ek tot hy kennis kan kom nie. Hoekom? Want dit is nie meer ek wat het doen nie, maar die sonde wat in my vlees is, en my vlees is saam met Jesus gekruisig. Maak dit sin? Dit moet sin, man. Oké, waar was dit? En wie jy ook besnij is met die besnijdnis wat nie met die handen verrig word nie, dier die lichaam van die sondige vlees af te le in die besnijdnis van Christus. Met ander woord, dier die sondige vlees het ek neergele en ek het een nieuwe skepping in Christus opgevat. Prijs die jylle, omdat hy jylle saam met hom begrawe is in die doop, waarin jylle ook saam opgewek is, dier die geloof in die werking van God, wat hom in die dode opgewek het. Ek het die dag toe besluit het, ek gaan die heilige van God word, omdat ek die offer aanvaar het, het ek bewys daarvan gelewe in my ou mens van die vlees in die doop, wat die heer geleef. Waarom? En nou het ek een nieuwe skepping opgestaan. Omdat jylle saam met hom begrawe is in die doop, waarin jylle ook saam opgewek is, waartoe is jy opgewek? En as een nieuwe skepping, bo owerhede, bo magte, bo enige ding wat geskep is vir hom en tot hom, so dat hy die skepper kan openbaar in hierdie sigbare wêreld. En daarom kon Paulus in die geest in wandel, want hy toegang tot al die wereld en geloof. En jylle wat dood was dier die misdade en die onbesneedheid van jylle vlees, het hy saam met hom levend gemaakt dier dat hy jylle al die misdade vergeef het. Nou as ek in my vlees een fout gemaakt het wat nie aan die koninkryk van die skepping behoort nie, is dit dan nou deel, of is dit dan nou fout in die nieuwe skepping? Nee! My vlees het is fout gemaakt in een sigbare wereld, wat nie behoort aan die skepping, waarvan hy een nieuwe skepsel geword het in die geest nie. Maar dit sin. Prys die Heere, man. En jylle wat dood was dier die misdaad en die onbesneedheid van jylle vlees, het hy saam met hom lewend gemaakt, dier dat hy jylle al die misdaad vergeef het, luister nou mooi, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insitting ons vyandig was, uitgedelg het, en weggeruim het, dier dat aan die kruis te naam. Met ander woorde, daar is niks meer wat jou van sonde kan beskuldig nie, want hy het uit die weg uitgepak. Dat is niks meer wat jou in jou vlees voor God kan aankla nie, want hy het die vleesse beskuldiging het, hy besny en hy die pad het gevat. En hy het die beskuldigingsbrief waarmee ons aangekla kon word, om te sê dat jy dit nie maak nie, jy gaan dit nie maak nie, is uit die weg het gereed. Met ander woorde, as jou gebete of jou hart of jou mens in jou leef jou sê, jy gaan dit nie maak nie, dan sit hy Christus terug op die kruis. En die Heere sê, hoor my mooie lichaam, kan jy nie meer teruggaan nie. Kan jy sê, kom Paulus sê, Heere, daar is jylle genade. Heere, daar is jylle vrede. As jy dit begryp, gaan jy achterkom, want jy rek het misgevat al die jare. Maar moet nie waar jy nie, daar is jou genade, daar is jou vrede.
En die skuldbrief teen ons wat met sy insitting ons behandig was, uitgedraaf en weggeruimd deur aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en die magte uitgekree en hulle openbaar en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Met ander woorde, hy het gesê, wie ook al hulle aankla, ek het die prys betaal en ek vat die beskuldiging van haar weg. Daar is geen een wat jou meer kan aankla nie. Daar is niks wat jou meer kan aankla nie. Ek wil jy moet dit weet, ek wil jy moet dit aanvaar en ek wil jy moet die kennis en die insig daarvoor kry. So as jy na God toe gaan in gebed, weet dat jy nie sonde belydenis doen nie, maar belydenis doen aan die beeld van jou Skepper. Maak dit sin. Kry die skuldgevoel uit jou lewe uit. Maar Christus het geweet, jy gaan dit nie maak in jou vlees nie. Hoekom koester jy die vlees? Bid liever en sê, Here, laat my jeug vernuwe word, soos die van 'n arend. Laat my jeug terugkeer, my vlees soos die van 'n jong seun. Amen. Want ek leef in 'n wêreld, of ek is gebore in 'n wêreld, wat onaanvaarbaar en onbegrypbaar is vir die vlees mens in die wêreld. Dis vir hom te wonderbaar. En daarom Paulus sê, ek wil hê jy moet weet, dit is nie te wonderbaar vir jou nie, want jy is deel van die heiliges, jy is deel van die nuwe skepping, en ek wil hê jy moet weet wat God se wil vir jou lewe is. Prys die Here nou. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank, of met betrekking tot 'n fees of 'n nuwe maan of 'n sabbat. Hoekom nie? Want dit was alles voorbeelde wat my probeer heilig gekry het totdat die eind van alle dinge gekom het en Jesus Christus die prys betaal. 'N sabbat het nie meer waarde nie. Ek is die sabbatsrus waarin God van sy werk rus, omdat hy by my kom woning maak het. God rus in my. Maak dit sin? Julle dit moet sin maak. Wat is skaduwee van die toekomstige dinge? Sien, daai goed was ingestel vir die goed in die toekoms. En toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun gestuur. Gebore uit 'n vrou, gebore onder hierdie dinge, om ons vry te maak van dit. Maar die liggaam behoort aan Christus. Alright? Sy huis, sy gemeente, sy volgende geborenes waarvan hy die hoof is. Laat niemand julle van julle prys beroof nie. Luister, laat niemand julle van hierdie ding beroof nie, al sou hy met vreeslike, al sou hy behaag hy in nederigheid en verering van engele en indring in wat hy nie gesien het nie, en sonder oorsaak opgeblaasde wees deur sy vleeslike gesindheid. Hoor jy wat hy sê? Laat niemand wat 'n siening het van 'n aardse ding aangaande die vorige bestel, jou beroof van jou roeping in Christus, of beroof van dit waarvoor Jesus die prys, waarvoor Christus die prys betaal het. Moenie dat iemand, al het hy ook wat insig, al het hy ook wat 'n siening, hoe geleerd aangaande die vorige dinge, moenie dat hy jou beroof van dit wat God in gedagte het. Al sê ek het engele gesien, man, Christus is bo engele, en jy is 'n skepping in Christus, sonder oorsaak opgeblaasde wees, vers 19, deur sy vleeslike gesindheid. Kan jy sien, hier is nie 'n vleeslike gesindheid nie? Kan jy sien, hier is nie 'n vleeslike gesindheid nie? Dis 'n insig van die Skepper Gees van hemel en aarde wat hy wil hê jy moet hê. Jy moet hê, jy moet daai kennis hê. Dis nie 'n vleeslike gesindheid nie. Dis nie iets wat ek my self in my vlees deel van my lewe gemaak het om my heilig en aanvaarbaar vir God te maak nie. Kan jy dit so? Okay, prys die Here man. En nie vashou aan die hoof nie. Want en nie vashou aan die hoof.
Maak nie saak wat se slim redenasies hy het nie. As hy nie vashou aan Jesus Christus, wat die hoof is van 'n nuwe wêreld, 'n nuwe bestel, 'n nuwe in 'n wêreld of 'n nuwe in 'n dispensasie, hoe jy dit ook al wil noem. As hy nie aan dit vashou nie, wil ek amper vanmôre vir jou sê, laat hom 'n vervloeking wees. As jy dan saam met Christus die eerste beginsels ek het vers 19 klaar, en nie vast aan die hoofd nie, hy het die hele lichaam deur die gewrigte en verbinding ondersteuning ontvang en saamgebind word en so met goddelike groei groot word. Met ander woorde, Christus sê, ek gaan jou stapsgewys inligting gee en jy sal groei en jy sal groot word in Christus totdat jy kom waar hy is. Jy sê, amen! As jy dan saam met Christus die eerste beginsels van hierdie wêreld afgesterf het, hierin voor die kruis, as jy dan saam met Christus dit afgesterf het, as jy besny is in sy liggaam, as jy gedoop is, as jy die prys aanvaar het, as jy saam met hom gekruisig is, van die eerste beginsels van hierdie wêreld, waarom is jy nog asof jy daarin onderworp is? Soos raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, allemaal dinge wat deur die gebruik bestem is om te vergaan volgens die gebooie en leringe van mense. Met ander woorde, hierdie vorige bestem was nooit eens volledig van God af nie. Dis dinge wat mense na die wet ingevoeg het om mense te probeer heilig kry. Sê ek dit nie, want daar staan het geboeie en leringe van mense. Mense wat hy het so broed hier skyn van heiligheid. Broed dit nie daar gaan. Alhoewel hulle skyn van wysheid het, in eiesinnige godsdienst, kan jy sien wat Paulus sê, hulle het een godsdienst wat hulle self uitgedink het, een eiesinnige godsdienst en nederigheid en in gestrengheid teen die lichaam geen waarde het nie, maar strek net tot versadiging van die vlees. Weet jy broer, toe hierdie engel aan my verskyn het, ek was besig om te vas 40 dagen, op die 40ste dag, toe my vas breek, toe verskyn die engel van die Here aan my. Met ander woorde, ek vas om God se arm te draai en die engel te stuur, maar Jesus het gekom, so dat ek deel van die skepping kan wees. Ek het niks met die engel te doen nie, ek